Goeienaand, ek is Johan Bester van Pretoria Noorderlig Gemeente. Hartelijk welkom vanavond hier in Godse teenwoordigheid. Ons gaan bykie saamkuier vanavond rondom Romeine 14, sy eerste 12 verse. Alhoewel ek nou nie al 12 verse gaan lees nie, is jy welkom om na die tyd die hele groepie of al 12 verse te lees. Ek gaan net so hier en daar verse lees. Die opskrif van die gedeelte is moenie medegelowiges veroordeel nie. Aanvaar die een wat in geloof swak is, sonder om met hom te stry as sy opvatting van joune verskil. Een gloe mens mag alles eet, een ander is swak in die geloof en hy eet net groente. Die een wat alles eet, moet die ander wat net groente eet, nie verag nie. Die een wat net groente eet, moet die ander wat net alles eet, nie veroordeel nie. Want God het hom aangeneem. En dan slaan ek 'n paar verse oor. Vir die een is een dag belangriker as ander dag. Vir een ander is alle dae ewe belangrik. Elkeen moet net in sy eie gemoed oortuig wees van sy opvatting. Niemand van ons leef net vir homself nie. En niemand sterf vir homself nie. As ons lewe, dan leef ons tot eer van die Here. En as ons sterf, sterf ons tot eer van die Here. Of ons dan nou lewe en of ons sterwe, ons behoort aan die Here. Hiervoor het Christus ook gesterf en weer lewend geword, om Here te wees van die dooies en die lewendes. Jy, waarom veroordeel jy dan jou broer of suster? En jy, waarom verag jy jou broer of suster? Ons is toch allemaal voor die rechterstoel van God moet verskyn, want daar staan geskrywe, so seker as ek lewe, sê die Here, voor my sal elke knie buig en elke tong sal bely dat ek God is. Elkeen van ons sal dus oor homself aan God rekenskap moet gee. Vriende, as geloofsgemeenskap van die Here Jesus Christus, bestaan ons uit 'n klomp enkelinge. En nou weet ons, waar so'n klomp enkelinge by mekaar is, is daar altyd veroordeling en verwerping van die een oor die ander. Toch is die geloofsgemeenskap vir God baie belangrik. En daarom is het ons roeping om God in die wêreld te verkondig. In ons teksgedeelte word daar met twee groepe mense gepraat, die sterkes en die swakkes. Die swakkes is die wat sukkel om die volle konsekwensies van die vryheid waarin hulle deur die geloof staan te aanvaar. Hulle geloof kom tot uiting in hulle eet en drink gewoontes, as ook in hulle strenge onderhouding van bepaalde dae. Hulle standpunt is nie sonder meriete nie. Dit was inderdaad baie moeilike kwessies in daardie tyd. Die vleis byvoorbeeld waaroor dit hier gaan, was vleis wat uit die slaghuise van heidene gekom het, waar dit eers gewy is aan die afgode voordat dit verkoop is. Soos, amper soos die kosher en die halal melk merk vandag. Dit is heeltemal verstaanbaar dat sommige Christusvolgelinge gedink het dat hulle liever glad nie van hierdie vleis wil eet nie. En dan was daar die sterkes wat die volle vryheid wat die evangelie gebring het aanvaar. Hulle het verstaan dat dit nie nou meer nodig is om allerlei reëls oor kos en ander dinge na te kom nie.
die afgode aan wie die vleis geoffer is, bestaan in elk geval nie. En daarom is die offers aan daar die afgode betekenlose dade waarvan die Christusvolgeling hom en haar nie hoef te steur nie. Die situasie wat volgens vers 3 ontstaan het, is dat die sterkes en die swakkes verag het, en die swakkes die sterkes veroordeel het. Die spesifieke sake waaroor daar destyds gestryery ontstaan het, is nie meer vandag 'n kwessie nie. Maar dit gebeur nog steeds dat mense groepeer en mekaar of verag of veroordeel. Die kwessies het verander, maar die geneigtheid om te groepeer en mekaar dan te verag of te veroordeel, het nie verander nie. Hierdie verachting en veroordeling van mekaar is ook nie net tot ons geloofslewe beperk nie. Ook en vooral op politieke gebied is ons daarvan bewus en is mense geneig om mekaar te verag of te veroordeel. In hierdie gedeelte wil Paulus ons bewus maak van die feit dat die verskille waaroor ons mekaar so verag en veroordeel, glad nie so van belang is nie. Van beslissende belang is die gehoorsaamheid aan God se wil. Soos vers 17 ons leer, die koninkryk van God is nie 'n saak van eet of drink nie, maar van gehoorsaamheid aan God, vrede en vreugde wat die Heilige Gees ons gee. Om sy saak te versterk, haal Paulus in vers 7 en 8 'n baie bekende lied aan. En daarmee wil hy ons leer dat die woorde van die lied op alle volgelinge van Christus van toepassing is, al verskil ons ook hoe heftig van mekaar. Of ons dan lewe en of ons sterwe, ons behoort aan die Here. Die feit dat God ons in die geloof aangeneem het, moet jou en my tot nederigheid stem en ons dwing om ons verskille te oorbrug. Meer nog, Paulus leer ons om die volgende drie dinge te doen. Aanvaar mekaar. Dit beteken om mekaar aan te neem sonder om te stry. Die tweede ding wat Paulus leer, is dat ons moet ophou om mekaar te veroordeel of te verag. En die derde ding is die oproep tot elkeen van ons. Beywer julle vir die bevordering van die onderlinge vrede en die opbou van die gemeente. Letterlik staan hier in die Griekse teks, jaag vrede en opbou van die gemeente na. Hierdie gedeelte maak ons bewus van die dringendheid om ons prioriteite te bepaal. Ons, ek en jy, moet ons prioriteite in die lewe regkry. Ons moet dus besluit wat vir ons die belangrikste in ons lewe is. My eie opvatting of die opbouing van die geloofsgemeenskap van God. Ons as geloofsgemeenskap moet God in die wêreld gaan verkondig. Daarom onthou, wanneer ons oor die kerk as 'n geloofsgemeenskap dink, moet elkeen onsself in hierdie prentjie van die geloofsgemeenskap sit. Ek moet myself saam met my medewerkers en medegeloofsreisigers kan sien. En ons moet dink en praat van die geloofsgemeenskap van Jesus volgelinge. Of soos ons gewoond is, geloofsgemeenskap van gelowiges. En onthou, dit is alleen moontlik deur die werking van die Heilige Gees.
Kom ek en jy bid ernstig om 'n geloofwaardige lewe te leef. Want dit is ons as geloofsgemeenskap se roeping om God in die wêreld te verkondig. Ons leef nie vir onsself nie. Ons sterf nie vir onsself nie. Of ons lewe en of ons sterwe, ons doen dit tot eer van God. Kom ons bid saam. Ons troue Vader, Here, baie dankie dat ons ook vanaand so rondom U woord kan leer om nie net woorde te gebruik nie, maar ook 'n geloofwaardige lewe te leef. Om in die manier hoe ons met teenoor mekaar optree en met mekaar en oor mekaar praat, sal getuig dat ons 'n geloofsgemeenskap van U is. Geloofsgemeenskap wat U boodskap sal uitdra, sodat elke knie voor U sal buig en elke tong sal bely dat U die Here is. Ja Here, so gebruik U ons daar waar ons woon, werk en speel om U in die wêreld teenwoordig te maak. Laat U Gees ons lei om in liefde na mekaar uit te reik en oor en van mekaar te praat. Ons bid dit in Jesus Christus se naam. Amen. Dankie dat jy saam gekuier het en reageer gerus. En druk die like knoppie, druk die hartjie as jy daarvan hou en gaan leef 'n geloofwaardige lewe. 'n Rustige aand vir julle almal.